het die jaar is in sy volle gang aan die gang. Maar nie allemaal het hierdie jaar afgeskop met een goeie voet en een goeie noot nie. Ek hoor van die mense sukkel hierdie jaar met energie en moegheid en sien net nie kans om aan die gang te kom vir hierdie jaar nie. Maar die belangrike ding is, ons houding bepaal waarin ons hierdie jaar gaan. Dit wat ek besluit, dit wat ek kies, gaan maak waar ek gaan opeindig in 2022. Maar dit is nie altyd so makkelijk nie, want dit verg energie, dit verg focus, dit verg deursetting vermoë, en dit is nie altyd tot ons beskikking in ons menselike hoedanigheid nie. Maar hier is die goeie nuus. Ons het nie nodig om dit hierdie jaar en vorentoe alleen aan te pak nie. Die Here is met ons. En ek wil vandag vir jou uit 'n bekende gedeelte uitlees wat jy al baie preke uit hoor gehoor het en mense wat hierdie teksvers baie aangestuur het na mekaar toe. En dit is in Jesaja 40 vers 29 tot 31 wat die volgende sê. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen krag het nie. Die jonges word moeg en mat en die jong mense struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op net vleel soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Ek wil vir jou 'n ander vertaling ook uitlees wat die volgende in dieselfde gedeelte sê. Hy gee krag aan die wat moeg is. Hy maak die kragtelose sterk. Selfs jong mense raak uitgeput en afgemat. Baie jong mense struikel en val, maar die wat hulle hoop op die Here stel, sal hulle krag terugkry. Hulle vlieg hoog soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nooit vermoeid word nie. Ek wil hierdie gedeelte highlight in hierdie geleese stuk wat sê, die wat op die Here wag, in die nuwe vertaling sê, die wat hulle hoop op die Here stel. Nou, dit is daardie mense wat werklik waar hulle ingesteldheid, hulle alles in die Here sit. Dit beteken dat ons werklik waar ons hoop op die Here moet plaas. Nie ons hoop en ons verwagting op ons omstandighede of op dit wat ek het, wat ek kan gebruik om dinge te laat werk of op mense of artikels en geleerdheid en hulpmiddels en so kan ek aangaan. Nee, die fokus hierso is alleenlik op die Here. En dis waar my begin. Hy sê, as jy krag wil hê, as jy hoogte wil hê, as jy wil, hierdie jaar wil, dinge wil bereik, wat moet bereik word, moet jou ingesteldheid wees op die Here. En my gevoel vir 2022 is, dat ons fokus nie moet wees op dit wat rondom ons gebeur nie, want dit wat rondom ons gebeur, maak mense angstig. Hierdie 2 jaar was 'n uitputtende jaar, want die epidemie het sy tol geëis, die wêreld het verander, maar God het nie verander nie. God is nog vandag, gister en môre is hy nog dieselfde. En daarom moet ons fokus nie sit op omstandighede of op mense of op hulpmiddels of op my vermoë of so kan ek aangaan, jy kan nog byvoeg wat jy dink nog mense wil aangryp om hoop te skep vir hulle self. Nee, ons moet ons hoop sit in die Here en dit gaan gekom deur 'n gebedslewe. So 2022 is vir my die fokus op gebed. Hoe meer ons bid, hoe meer kan ons onsself fokus op dit waarna toe die Here ons wil lei en waar die Here in is. Want jy weet, die Here is in die omstandighede. Die Here is saam met jou. Die Here wil jou help. Die Here wil jou begelei. Die Here wil jou in hoogtes invat. Maar die fokus is nie in die hoogtes
en in omstandighede en in dit wat ek kry nie. Die fokus moet wees alleenlik in die Here. So die antwoord vir my vir 2022 en vorentoe is dat ons moet bid. Bid soos nog nooit van tevore nie. Nie bid vanuit 'n selfsugtige houding nie, maar bid dat ons sal ons oë sal oopmaak. Ons oë sal oopmaak om sodat ons gefokus kan wees om die Here raak te sien. Nou om hoogte en krag soos die Aaron te kry, veg dat ons die regte houding moet kry. Nou houding beteken nie dat ons gesindheid moet reg hê en so nie, maar dis wat ek dink jy nou al gedink het. Maar daar's 'n baie tegniese ding aan houding wanneer dit kom by vlieg. En dit is houding in vliegterme beteken rigting en die regte oriëntasie. Nou hierdie vliegterm in vliegterm bepaal houding, hoogte. Hoe meer ek 'n houding is, hoe hoër kan ek vlieg. Vandat die vliegtuig moet opstyg, beheer die vlieënier die hoogte deur die houding, die posisie van die vliegklappe reg te stel. En dit is wat ons ingesteldheid moet wees, sodat hierdie arend is in hierdie geleese gedeelte, dat ons die regte houding sal hê, die regte ingesteldheid sê, die regte fokus sal hê, deur gebed, sodat ons die regte hoogte sal bereik. Maar baie keer wil ons as mense self in beheer wees. Ek wil my eie vliegtuig vlieg. Ek wil my eie houding bepaal. En ons dink dat ons die regte hoogte sal bereik in my lewe deur my efforts en my energie en my visies en so kan ek opnoem. Maar die probleem is, die krag en rigting kan nie op ons eie gekry word nie. En daarom is dit die beste om onsself oor te gee aan God. Totaal en al oor te gee aan God. Wat 'n voorreg is dit nie, dat die Heilige Gees as ons medevlieënier saam met my in my lewensvlug is. Hy kom, die Heilige Gees kom en hy bring die fokus op die regte plek en dit is Jesus Christus. Sodat ons lewensvlug doelgerig en vol lewenskrag kan vlieg. En ek wil jou aanmoedig, waar jy dalk nou hierdie jaar begin het, sonder energie, moeg, dat ons houding sal reg kry vir hierdie jaar. Dat ons die regte rigting sal kry, die regte hoogte sal kry, sodat ons bruikbaar deur God kan wees. Dat ons lewens vol kan wees. Dat ons werklik waar in die einde van 2022 kan terugkyk en sien. Dat ons hierdie jaar aangepak het met die regte houding, vol energie en dat ons op die bestemming kom waar na toe ons bestem is. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid vandag. Dat ons houding vir hierdie jaar sal reg wees. En Here, dat waar ons dalk gemis en misgevat het en dalk ons fokus verloor het, help ons dat ons deur gebed en afsondering dit sal terugkry om weer eens in rigting kan kom. Juist vir 2022. Sodat ons die regte hoogtes kan bepaal. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.